Oh my word, julle, ek sal 5 minute op en ek praat myself. Kan julle my nou hoor? Ai, toch. Ek kan nie aangaan voor iemand nie vir my sê hulle hoor vir my nie. Hallo Mary Ann. Hallo Aziza. Hallo Yvette. Mariette. Julie. Susan. Elise. Okay. Alright. That's all I want to know. First of all, I need you to cut a size 2.5. Hallo Melanie. 2.5 by 6 en 'n 2 by 5.5. 'n 2 duim by 5.5. Goed. Nou wil ek myne net corner cut, corner round, al twee stukkies. Hallo Elsabie. Ach, sies toch, excuse man. Hallo Thora, ja ons hoop so Thora. Hi Debbie. Ach Jenna Elsabie, was jy by die dokter? Hallo jy weet. Ek sê vir jou, ek het verlang vir jou. Ek verlang nog steeds. Julle, ons krag gaan 8 uur af, so ons het net 'n paar minute om te werk. Daarom wil ek sommer wegspring. En ek het nou gesê, 2.5 by 6 en 2 by 5.5. Goed. Ek wil julle nou wys hoe ons nou, ek dink amper ek het julle al gewys, ek is nie seker nie, 'n paperclip maak wat so werk. Like so. OK. So op te vou. En skoor. Dan gaan ek met die 2. Hallo Ronel. Ach, dis goed. Gelukkig gee hulle ons so 'n bietjie afslag. Nie dat dit veel help nie, maar toe maar. Goed, vir die ouens wat laat gekom het, 2 duim by 5.5. En 2.5 by 6. Nou gaan ek die paperclip vat en ek gaan hom dood eenvoudig neersit. Jy kan dit met 'n kleintjie ook doen, jy het nie 'n grootte nodig nie. Dan gaan ek net 'n stukkie sellotape vat en hom net 'n bietjie vasmaak daar. Like so. En dan gaan ek my gom vat en oral oor goed gom sit. Goed, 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 goed. OK.
Ach, ek hoop so, Elsabie. Dis nooit lekker om sleg te voel nie. Dan sit jy hom binne, in die middel van jou 2,5. Like so. Hallo Elisabeth. Ach, sies toch. Vouwe kom weer oop. Jy sien nie, my natgom het nou van my wiggle room gegee, soos ons maar in die skryfboektaal praat. Maak net seker dat jy hom hier goed gom smeer aan die onderkant, want jy wil nie, jy moet oplig nie. So dan druk ek hom af, ek druk hom mooi toe, like so. Ons gaan vanavond met die folio begin, Elsabie. Maar hierdie is deel van dit. Ek wou dit net eers achter die rug kry. En dan, as jy hom oopmaak, is hy so. Sien? Nou gaan ek bloot vir myself een gaatjie druk hierbo in die hoek. My pennetjie insit. My doekspeld of my speldjie. En so, dan sy iets moois. Goed. Kom ons begin. As jy hulle reg vir my, aan B. Sommar in die begin het ek vir julle verkeerd gesê. Die A-stukke, moet jy nie 'n half duim skoor nie, maar 1,5 duim. Goed, die 2 A-stukke. Nou wat ek anderster gaan doen die keer, is ek gaan vir my skoortyp eers plak. Bless you. Nou hoor hy nie. Omdat dit op my rugkant van my folio is, gee ek hom natgom en drooggom. Hy moet lekker hard wees. Ek weet nie of jy al agterkom het, jy sê natgom, drooggom gebruik, maak jou item lekker hard. Maar boonbehalwe dit, jy het soveel la papier hier beet, dat dit precies werk. Hy is lekker dig en dik. Sit jy hom op mekaar, like so, net diskant jou vou. As jy hom toemaak, moet hy so lyk. Hallo Annemarie Stein, ek wil nog vir jou laat weet, het lyk my, ons is net Fab 3 vermoorde. Sien? Goed, dan die tweede fout wat ek gemaakt het, is B. Moet nie 8,5 so wees nie, maar 8.
Ek het my stukkie afgesny wat ek moes afsny. Ek skoor waar ek moet skoor. Wie werk saam met my vanavond? Nee, op 1,5 duim. Mariet? Ek sal liever terwyl jy moet vir my sê stop, want nou moet ons kop hou. Goed. Ek moet net hierdie goed wegvat hier, want dit is nou absoluut in my pad. Hier is die double-sided tape wat ek soek. Okay, Melanie, dis hoekom ek sê, jy moet liewerste vir my sê stop, as wat jy my laat aangaan, want ek is so bang ek wys julle verkeerd as ek begin. Goed, dan sit ons hier ook, double-sided tape. Op jou ander B-stuk. Ai, toch jylle. En ek het my groen pick-up doelkie verloor. Ek weet nie waar nie. Goed, dan kom ons terug na B toe. Dan, aan die voorste kant van A, sal ek maar sê aan die linkerkant, waar jou boek oopmaak, sit jy B vas. Net dus kan jou vou maak. Doen jy dieselfde met die ander kant. Net dus kan jou vouwlijn. So dan lyk hy so. Ok,
dan gaan ons gaan alles eers links doen. Julle, ek voel my kameraads bietjie te laag, te hoog. Ons gaan C en D met hulle werk. Goed. C is 2 pockets. Snij je hoekjes uit. D is ook 2, maar D gaan je eerst hier snij, waar je geskoor het, en dan skuins, en eerst hier, en dan reguit. Hierdie een vou jy nie om nie, jy vou net hierdie 2 om. Hier is nou iets onder my naal, dit sal my nou pla. Nee, wat is dit nie? Goed, moet jy die terug sit. Skoor jou lyne. Ag, pin is jou lyne wat jy geskoor het. Op alles. Met my kleine skerp, ek krijg die groot skerp pla my. Goed, dan kom ons terug na ons folder toe. Op jou B-kant sy voorkant, kom ons praat nou van B-voorkant en B-achterkant, gaan jy hierdie een aan die onderkant sit, like so, en hierdie een gaan jy aan die bokant sit. So kom ons doen dit. Oeh, jylle is doodstil. Wat is fout, mense? Dia. Oef.
Skies. O, jylle Elise, kom hoor vir my kuier. Marita laat weet nou sy is in Balito. Lekker. Ons doen die ander kant. Okay. Ek gaan nou onthou van die magnete, LCB. Hier so see, Mariet. Ja, ek kan nie wag nie. Ag, ek sien altyd so uit as julle vir my kom kuier. So, hier so is B, C en D. Oeh, jou satanskind. Sorry. Amper vloek ek. Goed. As jy nou sou wou magnete opsit, is dit nou die tyd om dit op te sit. Wat jy gaan doen, is as volg. Jy gaan hier een magneet sit, en daar een magneet sit. Jy kan hier een magneet sit. Nee, kom ons sê so. So twee duim van die kant af. Wonderlik. Ag, jy sien. Twee duim, ja. Twee duim van die kant af. Gaan jy magneet sit. Maar als wie jy moet nie net kom en, ja, dis reg. Goed, dan gaan ek twee stukkies sny, like so, en my band, my gom daar neersit, en om plak, like so, en dieselfde met hierdie een, dis reg, Elsabie, moet nie laat ek verniet uitsien nie. Dan, vat ek my gom, en ek sit die blobs op my magneet neer, like so. Nee? Vou ek my blaai terug, waar hy moet wees. Ek doen dieselfde met hierdie een. Lig hulle al twee op en ek druk plat. Nie plat nie,
Jy druk net so. Gaan nou vir julle wys hoe kom. Nou weet jy waar jou magneet moet kom. Dan is dit baie makliker om net jou magneet neer te sit op sy merkie met sy gompie. Soos daar. Dan daar sy. Ok. 'N ander ding wat ek ook aan gedink het, as julle sou dink dat hierdie te swak gaan wees, nê, kan julle hier 'n half duim chipboard insit. Maar nie die heel dik in nie. Sien hoe. Nee, die ene is te groot daar een. Hier is die medium grootte. Die medium dikte. So ek gaan dit sny en dan kyk ons of dit werk. Wat sê julle? En dan gaan ek ook ene van 1 en 3 agste maak. O nee, laat ek liewerster hierdie liniaal gebruik. Hierdie is 'n Quilters liniaal. Die dag toe ek die liniaal gekoop het, het ek Elise man in die winkel gekry. En toe wil hy vir haar, toe bel hy haar om vir haar te sê hoe lyk die liniaal. En toe sê sy nie, sy wil hom hê nie, toe vat ek hom. So ja, dis 'n lieflike liniaal. Hy het ook die middelpunt hier. En dan het hy halfduim gaatjies. Dis 'n pragtige liniaal. Hallo Ansu. Okay. Ek hom net nou, I'm just going to cut it to size. Moet nie dit doen voor ek het nie gedoen het, as ek het doen en is 'n flop, is dit 'n flop. Nee, hy gaan werk. As jy hom dan mat, dan moet jy net oor hierdie ding mat. OK. Like so.
Oeg, Annemarie. Eindelijk het Mariet mij aan die ding gesit wat dit aan betref. So eindelijk voor jou wil ik dankie sê, Mariet. Ja, jy sien dit is beter. Julle sien? Nou is ek ook tevrede. So dankie Mariet. Thank you. Thank you, thank you. Goed. Dan hierdie kant is E. E het ons 2. Hier word beide kante ook vastgezet. Ja, dit is reg aan so. Ek sê nooit nee vir advies nie, nooit, nooit, nooit. Hier is nou E, nee. E kom links op jou linkerkant vas. Dieselfde aan hierdie kant. Doe maar een halve woordje te halve, ja, hoe sê hulle? Halve woord te goeie oor nodig, of goeie oor te halve woord nodig. Ek weet wat jy bedoel. Goed. Hierso is F. Nou gaan ons eers net aan die linkerkant werk. Aan hierdie kant. Julle, ek moes teruggaan en kyk wat het ek gedoen. So, ja. F is binnenkant. F is hier. Dis hierdie een. En dan ook aan die binnenkant. Nee, ek het hom net, ek het hom hier gebruik en hier gebruik. O, jy sien. Wat het ek nou gedoen? Julle sien, dan maak ek myself nou die mekaar. Dis E. O, E. Wat is die? Hier is ook een E. Moes ons nou 3 eers gesny het? Ja. Maar die het, hierdie is daar een wat wat jy my gevraag wat die vraagteken achter was. Ek dink is hy.
dis hierdie een. So nou gaan ek hom vat. Wat? Of is het X? Ja. Yes. So eindelijk kom E al twee kante hier. So X is hierdie een. Hier. Julle sien? So ek het nou vir X so lang vastgeplak, want ons moet nou eers Y doen en die tyd haal my in. Y en F. Ek doe E en F. Oeh, ah, ah. There is a method to my madness. Ek moet net bietjie kop hou. Dis hoekom ek gesê het. Ja, jy is regs. Melanie, jy is reg. Maar E en Y is presies dieselfde grootte. So nou het ek maar net Y gevat. Ag, ja. Hier is E, maar hier is E, die twee E's is hier. Nou wat jy doen met F, waar is ek met F heen? Hela, hier is ek. F moet jy eindelijk al vierkante geskoor het. So laat ek net gaan my klein skoorbord kry. Ag julle weet as Annemarie nie iets vergeet nie, dan werk dit nie. Jy ook Elsabie, ag en baie sterkte vir jou hoor. Ek dink regtig aan jou. Snij jy om middel deur. Like so. Nou gaan jy hom so neersit. F links, F regs. Ok, en dis nou hier waar ek nou moet halt roep. So ek gaan nie aangaan met hom voor volgende week nie. As julle wil probeer, is julle meer as welkom. Maar soos ek sê, dis hierdie loadshedding maak my baie moeg. Dankie Aziza. Ja, ach wonderlik. Lekker eet. EID, ne? Ek leer by Suid-Oosters, hoor. Julle moet een rustige aand hê, baie dankie dat julle hier was. Dankie dat ek saam met julle kon kuier, dankie dat julle saam met my gekuier het. En die krag gaan nou enige oomblik afgaan, so ek sê my eerder, vluit, my story is uit.
Night and night. Bye bye.